Vandag is woensdag 27 oktober. Baie welkom by vandagse luistermeditasie. Die teksgedeelte waarby ons vandag stilstaan en ons nadenke oor God wat die waarheid is en dat ons glo in 'n God wat waar is, is Johannes 1. Ons gaan lees vers 14 tot aan die einde van vers 18. Jy is welkom om alles nou gereed te kry vir hierdie tyd van stilte en van ontmoeting. En dan wil ek jou nooi om tot rus te kom. Steek gerus saam met my 'n kers aan as 'n teken en 'n simbool van God wat ons inwag in hierdie ruimte van stilte. Haal 'n paar keer lekker diep asem. Met elke inaseming erken dat God in jou tuis is. Met elke uitaseming gee die gedagtes en die emosies wat nou in hierdie tyd voorop is by jou, een vir een vir die Here. Herhaal dit 'n paar keer. Maak nou jou hande op jou skoot, soos iemand wat gereed is om te ontvang. Johannes 1 vers 14. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien. Die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Johannes getuig van hom en roep uit: "Dit is hy wat ek bedoel het toe ek gesê het, hy wat na my kom is my voor, want hy was voor my reeds daar." Uit sy oorvloed het ons almal genade op genade ontvang. God het die wet deur Moses gegee. Die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Niemand het God ooit gesien nie. Sy enigste seun, self God, wat die naaste aan die Vader is, die het hom bekend gemaak. Wat is dit wat jou opval in die teksgedeelte vandag?
Hier in Johannes 1 word genade en waarheid as twee terme saamgegooi. In die Johannes Evangelie is Jesus die waarheid wat mens geword het. Die Griekse woord logos het verwysings na wysheid en die plan van God. Maar Jesus is nie net die vleesgeworde wysheid nie. Hy is ook gevul met wysheid. Die woord genade kom net 4 keer in die Johannes Evangelie voor, maar al 4 keer in hierdie eerste verse van Johannes 1. Genade in mensvorm, sodat ons in die rest van die evangelie kan sien hoe genade en waarheid lyk en proe en klink. Hier in die eerste 18 verse van Johannes 1 word eintlik al die temas wat in die rest van die evangelie ontvou word aan ons bekendgestel. Die vraag waaroor ek jou wil nooi om vir 'n oomblik na te dink is: wat leer ons oor waarheid vanuit die woord genade? Wat leer ons oor waarheid vanuit die woord genade? Maar dink ook vir 'n oomblik, wat leer jy oor genade vanuit die woord waarheid? Die Griekse woord charis het te maak met God se genade, met sy mercy. En waarheid word hier vertaal in die Grieks-Engelse leksikon as the revelation of divine reality communicated by Christ's words, deeds and life. En charis is favor en goodwill, genade en toegeneentheid en guns. God se guns aan ons bestaan uit sy openbaarmaking van homself aan ons, dat ons sy guns en ons as begunstigdes dit as waar en eg kan ervaar. Dink vir 'n oomblik, waar het jy in die laaste tyd genade en waarheid ervaar?
En hoe word ek en jy geroep? Om die genade en die waarheid van God te gaan leef vandag. Vra vir die Here om jou daan te lei. Here, dankie dat ek in U genade die waarheid ontdek. En dat ek in U waarheid genade ontdek. Amen.